Goeiemôre almal, vandag is dit Maandagoggend, dit is die 9de Februarie, jaar 2026, 'n lieflike dag geskenk deur Abba Vader aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vanoggend gaan ons aangaan by voorspoed, waar ons Vrydag bietjie gesels het oor God se voorspoed. En ons gaan hierso lees in Psalm 128, seën in die huisgesin, 'n bedevaartslied. Welgeluksalig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weë wandel. Die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik eet. Gelukkig is jy en dit gaan met jou goed. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok binne in jou huis, jou kinders soos olyfboompies rondom jou tafel. Kyk, so sal sekerlik geseën word die man wat die Here vrees. Mag die Here jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem mag aanskou al die dae van jou lewe, en dat jy jou kinders mag aanskou, vrede oor Israel. Jesaja 30 vanaf verse 18 tot 26. En daarom sal die Here met ongeduld daarop wag om julle genadig te wees, en daarom sal hy hom verhef om hom oor jou te ontferm, want die Here is 'n God van die gerig. Welgeluksalig almal wat op hom wag. Want 'n volk sal op Sion in Jerusalem woon, jy sal nie meer ween nie. Sekerlik sal hy jou genade bewys op jou hulpgeroep, sodra hy hoor, antwoord hy. Die Here gee jou wel brood van benoudheid en water van bedruktheid, maar jou leraar sal hulle nie langer verberg nie, maar jou oë sal jou leraars sien. En jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop, wanneer jy regs of links, wanneer julle links wil gaan. En julle sal verontreinig die oortreksel van jou gesneede beelde van silwer en beslag van jou gegote beeld van goud. Jy sal dit weggooi, soos iets wat besoedel is, weg daarmee, sal jy daarvan sê. Dan sal hy reën gee vir die saad waarmee jy die grond besaai en die broodkoring wat die grond voortbring, en dit sal smaaklik en voedsaam wees. Jou vee sal in die dag wei op 'n uitgestrekte weiveld, en die osse en die esels wat die grond bewerk sal voer met sout eet, wat uitgewan is met die skop en gaffel. En op elke hoë berg en op elke verhewe heuwel sal stroppe wees, waterlope op die dag van die groot slagting as die toring val. En die lig van die maan sal wees soos die lig van die son, en die lig van die son sal sewenvoudig wees soos die lig van 7 dae op die dag as die Here die breek van sy volk verbind en die wond van sy wat wond gesond maak wat van julle geslaan is. Halleluja. Ons laaste gedeelte is Jesaja 54. Ek lees vers 1 tot 17, die toekoms van Sion. Jubel onvrugbare wat nie gebaar het nie, breek uit in gejubel en juig. Jy wat geen weë gehad het nie, want die kinders van die eensame is meer as die kinders van die getroude, sê die Here. Maak die plek van jou tent wyd en laat hulle die doeke van jou tentwonings oopspan. Verhinder dit nie. Maak jou lyne lank en slaan jou penne styf in, want jy sal regs en links uitbreek en jou nageslag sal nasies in besit neem en verwoeste stede bevolk. Wees nie bevrees nie, want jy sal nie beskaamd staan nie, en vrees geen skande nie, want jy sal nie nodig hê om te bloos nie, maar jy sal die skande van jou jonkheid vergeet en aan die smaad van jou weduweeskap nie meer dink nie. Want jou maker is jou man, Here van die leerskare is sy naam, en die Heilige van Israel is jou verlosser. Hy sal die God van die hele aarde genoem word, want soos 'n verlate vrou en 'n bedroefde van gees het die Here jou geroep, en soos 'n vrou uit die jeugtyd as sy versmaad was, sê jou God, vir 'n klein oomblik het ek jou verlaat, maar met groot ontferming sal ek jou vergader. In 'n uitstorting van toorn het ek vir 'n oomblik my aangesig vir jou verberg, maar met ewige goedertierendheid ontferm ek my oor jou, sê die Here, jou verlosser. Soos in die dae van Noag is dit vir my, soos ek gesweer het, die waters van Noag nie meer oor die aarde sou gaan nie, so het ek gesweer dat ek nie op jou toornig sal wees of jou dreig nie. Want berge mag wyk en heuwels wankel, maar my goedertierendheid sal van jou nie wyk en my verbond nie wankel nie, sê die Here jou ontfermer. Jy elendige, deur storm gejaagde, ongetrooste, kyk, ek lê jou stene in suurklei en die grondves jou in safiere, en jou borsvering maak ek van robyne, en jou poorte van karbonkels, en jou hele ringmuur met edelgesteentes, en al jou kinders sal deur die Here geleer wees, en die vrede van jou kinders sal groot wees. Halleluja. Deur geregtigheid sal jy bevestig word. Wees ver van verdrukking, want jy hoef nie bevrees te wees nie, en ver van verskrikking, want dit sal nie by jou kom nie. As hulle ook die aanval begin, dit is nie van my nie, wie jou aanval sal oor jou val. Kyk, ek het die smid geskaap en die koolvuur aangeblaas en 'n wapen voortgebring volgens sy ambag. Ook het ek die verderwer geskape om te verniel. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie, en elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Dis die erfdeel van die knegte van die Here en hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here. Halleluja. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir u woord. En dankie dat u ons verlosser is, en ons redder en ons saligmaker. Ons bring u al die lof en al die eer en al die aanbidding. Halleluja. Amen.